van Talla, kom in. Daar is 'n baie belangrike vraag wat ek vir elkeen van julle moet vra en dit is: wil jy graag op TV wees? ABS Produksies bied aan Mentor My. Dit is 'n unieke aanlyn leerskool vir enigiemand wat belangstel in drama en toneelspel. Ons is 3 van die mentors wat elke week die aanlyn klasse aanbied en dan ook 1 keer 'n maand 'n individuele terugvoer sessie met jou doen. Dit is aanlyn klasse en aanlyn mentorskap. Maar as deel van die program sal jy ook blootgestel word aan 'n werkswinkel, repetisies en 'n lewendige vertoning wat op TV uitgesaai sal word. Hierdie is 'n geleentheid vir klomp kreatiewe kunstenaars en storievertellers, ongeag hulle ouderdom of ondervinding, om saam te kom speel. Maar is hierdie program dan nie net vir skoolkinders nie? Moenie na hom luister nie, Jana. Hierdie program is ook vir mense van alle ouderdomme. Dankie julle. So moenie langer wag nie. WhatsApp jou naam en ouderdom. Die nommer sal nou op die skerm verskyn. En ons adminspan sal al die reëlings vir jou deurgee. So, kom speel toneel saam met my, Germant. Jani. Jana. Reinhard. Desrey. Vilje. En Ilne.